Baie welkom vanmorgen. Mag die Here iets met baie ryklik seën vanmorgen. Sê gou vir die persoon langs jou, is bly jy is hier? Daar sê baie dankie. Daar sê ons inluisteraars daar waar jy ook al mag wees, daar in Australië, Nieu-Seeland, Kongo, baie welkom saam met ons, ook daar in Amerika. Is nog in die nag daar by hulle, sal die boodskap later sien, maar baie welkom saam met ons vanmorgen. So lekker om in die huis van die Here te kan wees. Baie welkom vanmorgen. Mag die Here u baie ryklik seën. Wat 'n voorreg het ons vanoggend om so saam te kan wees. En hulle wat ver is met die tegnologie vandag saam met ons ingeskakel kan wees. Ons wil wel sê baie welkom saam met ons vanmorgen. Ons is bevoorreg om hier saam met ons te kan hê. Mag die Here u baie ryklik seën. So verlede naweek voor nou so 700 mense buite wat saam met ons ingeskakel was. Baie welkom saam met ons. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om 'n kind van die Here te kan wees. Weet u wat? In die beste lê nog voor. Mag die Here u baie ryklik seën vanmorgen. Ek weet vanmorgen die beste lê voor. En ons gaan vanmorgen lekker diens hou tot eer van die Here. En ek weet vanmorgen die naam van die Here se sterke toring. En ek is so vir 'n welkom terug. Boetelie, julle wat ek so lank weg was, 3 weke is heeltemal te lank. Volgende keer sal ek julle 2 weke gee, hoor. Daar sê dokter van Oggenddiens en julle wat so lank laas was, sorry. Het die pasiënte self moet eers wag, hoor. Goed, baie dankie. Gerry en julle ook. Ek wil nie weer so lank sit aan die hoor. Die jagter sal ek 'n ander dag kom. Okay. Baie weet hier is lekker om 'n kind van die Here te wees. En kom jy dan nie, julle met die mense bring hulle saam volgende keer, hoor. Daar sê ek, kom ons staan op, draai eers gou na iemand voor jou, agter jou, en sê vir hom ek is bly jy is hier. Daar sê, gou voor jou, agter jou, sê vir die persoon langs jou, agter jou, voor jou, ek is bly jy is hier vanmorgen. Mag die Here u baie ryklik seën. Dit is so lekker om die naam van die Here te noem. Dit is so lekker. Weet jy wat? 'n wonderlike, kyk, die Bybel sê, daar's 'n koortjie wat sê smile and said the world is smiling. Smile for Jesus every day. Kyk gou vir die persoon langs jou. Ek gee vir hom 'n wonderlike Colgate smile. Okay, Aqua Fresh ook is ook maar goed. Daar is hy pragtig. Dis dan lekker. Nou gaan ons lekker saam, as ons gebid het, lekker saam sing tot eer van die Here. Weet jy wat, daar's soveel versoeke vanmôre. Soveel mense wat regtig in hierdie tyd deur baie moeilike situasies gaan, moeilike omstandighede gaan en ons wil vir hulle intree by die troon van die Here vanmôre. Daar's mense wat regtig met hierdie griep en hierdie goeters wat baie siek is. Ek is nou die dag ook baie siek. Ek het amper hier so by 11 uur die nag, 12 uur die nag, en ek amper na 'n dokter toe gaan soek. Maar nou ja, toe maar die hele nag deur gegaan en so maar aan die ander kant ek uitgekom en soos julle kan sien, ek het gehoor want ek is nie dood nie. Ek lewe nog maar so, mag die Here u baie doen. Ek wil vanmôre vir u sê, ouens, ons mense word regtig siek. Maar ons moet bid aan die Here. Ek weet, ek het vir julle genoem, terwyl ek van Pretoria afkom, het begin siek word op die pad, en so halfpad langs die pad het ek siek geword, en moes uitklim, en ek het baie siek geword, en die heel hier gekom, en die nag baie siek. Wat wil ek vir julle sê? 'n pastoor is nie gevry waar ook van sulke goed nie.
Jy's ook net 'n mens soos ek en jy. En ek wil vanmôre vir u sê, die Here gee ons krag en hy dra ons deur. En kom ons bid net saam. Dierbare Hemelse Vader, wat 'n mooi, kosbare, lieflike, wonderlike, goddelike voorreg het ons vanoggend om in die huis van die Here te kan wees. Om net vanmôre te kan sê, dankie Here vir u goedheid, u guns, u genade. Here, ek dink vanmôre daaraan vroeg vanmôre terwyl ek bid. Here, en vroeg vanmôre terwyl Dr. Grawe vir my 'n boodskap stuur, bid vanmôre vir julle. Toe besef ek net weer, Here, u het 'n spesiale aandag vir hierdie diens gegee en gaan 'n spesiale aandag gee. En ek wil bid, Here, dat elke oor wat sal hoor geopen wees, elke hart ontvanklik sal wees. Heilige Gees, ons vra u soete teenwoordigheid, u leiding vanmôre. Kom en bereik u doel vanmôre in en deur elke hart. Here, u wat bande breek, u wat kettinge verbreek, u wat troos, u wat voorsien, u wat onderneem. Here, ons wil vanmôre sê, ons hulp is van die Here. Ons dankbaarheid behoort aan die Here. En ons wil lof en dankoffers bring vanmôre. Ons wil lofprysinge bring vanmôre, want die Here wat ons dien, hy is so wonderbaar. Hy red, hy genees, hy verlos, hy voorsien en ons wil vanmôre sê, aan u kom toe al die eer, al die lof, al die dank en die aanbidding van ons harte voor. Kom en bereik u goddelike doel vanmôre in ons midde en dat u mooi naam verheerlik word en die volk van die Here sê amen. Prys die God die Here lof op ons. Prys sy wonderlike naam. Daar sy prys, kom ons sê heerlik saam.
Luister
wat jy wil hê die Here moet vir jou breek. 'n Situasie wat jy wil hê die Here moet vir jou oplos. Oorwinning moet kry oor 'n saak, oor 'n situasie, krankheid, finansiëel, liggaamlik, familiêr, wat dit ook al mag wees. As jy vanmôre wil hê die Here moet vir jou iets besonders doen, as jy wil hê die Here moet vanmôre by jou stil staan, jou omstandighede verander, jou droefheid in blydskap verander, jou trane in gelag verander, wil vanmôre vir jou sê, jy's op die regte plek, jy's reg ingeskakel waar jy mag wees. Hy ken jou situasie, jou kinders, jou familie, jou vriende, wat dit ook al mag wees vanmôre. Hy gaan vanmôre vir jou ingryp, hy gaan vanmôre vir jou antwoorde, hy gaan vanmôre vir jou voorsien, hy gaan vanmôre vir jou onderneem, as jy hom kan vertrou vanmôre. Ek wil jy moet vanmôre hom vertrou vanmôre. Ek wil jy moet vanmôre saam met jou hande uitsteek vanmôre sê, Here, ek aanbid U alreeds vir my oorwinning, ek aanbid U vir my deurbraak, vir my genesing, vir my redding, vir my verlossing, vir my kinders, vir my familie vanmôre. Here, vanmôre wil ek sê, ek wil U prys vanmôre vir dit wat U gaan doen vir my, vir dit wat U nou besig is met. Here, ek dank U dat U breek nou elke band, U verbreek nou elke ketting. Ek dank U, Here, U gee ag op 'n hulpgeroep vanmôre. Here, op 'n waar miskien ingeskakel is, wat sê, Here, ek het U vanmôre so nodig. Ek dank U, Here, U wat die harte kenner is, breek nou elke band, verbreek elke ketting, antwoord na die rykdom van U genade, genesing, redding, verlossing, voorsiening en onderneming in Jesus naam. En ons eer U daarvoor. Sing dit saam met my. Oh yes. Yes. Oh yes. Hallelujah. Oh yes, holy. Dank U, Here. As jy deur 'n storm gaan vanmôre, as jy deur 'n familiestorm gaan, luister mooi. Jy sit vanmôre hier. Maar jy sê vanmôre, Pastoor Attie, jy ken nie my situasie nie. Maar ek wil vanmôre sê, ek ken die Here God wat jou situasie ken. Wat groter is as jou omstandighede. Luister, in hierdie week het jy die Here vir my, het jy situasies gehanteer. Het jy oproepe gekry wat nie lekker was nie. Jy moes sake gehanteer wat vir jou nie lekker was nie. In jou hart was jy ontsteld gewees. Familie het jou ontstel, mense het jou ontstel. Maar ek het vanmôre vir jou 'n boodskap. Hy's groter as jou omstandighede om vir jou vanmôre te sê, be still and know that I am your God. Wees stil en weet dat ek jou God is. Ek is
groter as jou omstandighede. Ek breek vanmôre jou bande, ek verbreek jou ketting vanmôre. Ek wil vanmôre sê, my broer en suster, hy's groter as jou storm, hy's groter as jou situasie, hy's groter as jou bekommernisse. Luister mooi, jy's ontstel oor 'n saak, maar die Here sê, ek moet vanmôre vir jou sê, be still and know that I am your God. Hy gaan vir jou deurdra. Mag die Here u vanmôre kalmte gee. My liewe broeder, jy wat vanmôre inluister vanmôre, wat gesê Pastoor Attie, maar jy ken nie my situasie. Ek wil vanmôre vir jou sê, liewe inluisteraar, vanmôre ken die Here jou omstandighede. Jy sê, maar ek is so ver van julle af. Vanmôre, maar jy kan naby aan die Here wees. All over the world, the Spirit is moving. Hy gaan jou deurdra. Daar sê, terwyl jy net so bly sit, die voorsanger sing vir my hierdie woordjie asseblief by. my broer en suster, as ek so kyk, dan besef ek net weer eers, ons dien 'n groot God,
En ek wil vanmorgen sê, terwyl ek so kyk, en sê, my wees Johnny Hele in Nieuw-Zeeland, wat nou ingeskakel is, welkom, sy wees nou vir my, dat die liedjie wat julle gehad en so gesing het, ek weet nie, maar dis 'n groot God wat ons die welkom Johnny Hele, ons is bly dat julle ingeskakel is daar in Nieuw-Zeeland, mag die Here julle baie baie seën. En terwyl ons so kyk, my broer en suster, wil ons vanmôre vir die Here sê dankie vir sy grootheid en sy goedheid. En dat ons kan vanmôre hier ver en hierdie afgeleë Ellisras of vir mense ver kan deel wees. En Johnny, julle daar in Nieuw-Zeeland, julle groep wat daar saam en luister is by ons môre, mag die Here julle baie ryklik in die aangeteker daar by julle, mag die Here julle baie ryklik seën vanmôre. Nou my broer en suster, ek het vanmôre net voordat ek gaan bedien, wil ek vanmôre sê, ek het 'n woord van die Here vanmôre. Ongelukkig is dit nie altyd vir 'n pastoor maklik net om hier 3 uur kant wakker word vanmôre en besef, Here, wat sal ek maak? Maar ek wil die Here meer gehoorsaam wees. En vanmôre vra ek nie, dis want u sien, so baie mense dien die Here, maar hulle mis die hemel. Hoeso, pastoor? U sien, daar's 'n situasie wat mense in hulle hart het, en ek het vanmôre vir ons bidgroep hier agter gesê, vanmôre vroeg terwyl ek so aan mense dink, ek wens hulle kon vanmôre almal hier gewees het, want u sien, daar's 'n situasie in elke mens, in elke huis, in elke familie se lewe, wat hom beroof van die seëninge van God. Daar's 'n situasie wat mense, nou my oor die 40 jaar van bediening, wil ek vanmôre vir u sê, ek het nou al baie oor hierdie gedeelte gepraat en self daar gebuig daaroor, maar vanmôre gaan ek vir u sê, dis so belangrik, ek is baie bly, dit word uitgesaai, dit word ook, mense kan dit later weer kyk op YouTube. Wil ek vanmôre vir u sê, dis 'n belangrike faktor in ons geestelike lewe, wat elkeen van ons raak. U gaan vanmôre sien, elkeen van ons het al deur situasies gekom, wat ons gesê het, ek wens dat dit nooit gebeur. Ek wil vir u sê, daar situasies wat ek en jy met familie gehad het, wat ons wens dat dit nooit gebeur nie. Daar situasies gebeur, wat ek vanmôre vir u sê, wat ons teleurgesteld was, wat ons seer gekry het, wat ons sê, Here, hoe kon dit wees? En nou gaan ek skok. Baie male is ek en jy seer gemaak, teleurgestel na mense wat nie naast aan ons was. Seer kry is aan die orde van die dag vandag. Mense, families, kinders van die Here, maak deesdae seer en lewe in 'n onvergewensgesinde lewe. Ek gaan net laat Tommy eers vir ons sy lied fluit, en daarna wil ek hê, jy moet vanmôre so lank blaai na Markus die 11de hoofstuk. If you got the English Bible with you, you can follow with us in the book of Mark, chapter 11, and we're going to read from the 23rd verse. If you got the English Bible, you're welcome to follow with us in the book of Mark, chapter 11. Oh yes.
saam te kan luister, saam te kan hoor. En vanmôre kan sê, U is die lelie van die dale, U is die blinkende môrester, U is die skoonste uit 10.000. En vanmôre kan ons uitroep vanmôre sê, elke een behoort te weet wie Jesus is. Hy is die liefling van ons lewe. En vanmôre wil ons U bemin, Here. Ons wil U aanbid vanmôre. Dankie so Heilige Gees vir U nabyheid vanmôre. Kom en bereik U goddelike doel, Here, in elke hart en in elke leefwore, dat die bediening van U kosbare, lieflike, ewig onfeilbare woord geseën bedien sal word aan geseënde harte, ore geopen, harte ontvanklik sal wees, en dat U goddelike doel bereik in en deur elke hart vanoggend, is ons gebed om Jesus wille. Amen. Baie dankie my broer en suster. Ek wil vanmôre vir u sê, hierdie is seker een van die ernstigste boodskappe wat mense nie wil hê 'n mens moet preek nie, maar mense nie altyd wil hoor nie. En ek wil vanmôre vir u sê, ek het amper 'n gevoel om te sê, ek dink 'n mens moet so 'n boodskap elke 3 maande preek. Want u sien, op jou en my pad kry ons seën. Op jou en my pad stel mense teleur. Partymal voel jy wil iemand iets aandoen as gevolg van dit en dit en dit. Vanmôre wil ek vir u sê, my broer en suster, vergifnis is seker baie male een van die moeilikste dinge om oor te preek. Want u sien, daar's my gesê, Pastoor Attie, as hulle dit aan jou gedoen het, wonder ek wat sou jy gesê het. As jy in my skoene was, wonder ek wat sou jy gedoen het. Ek wonder, my broer en suster, maar die Here Jesus word geslaan, hy word mishandel, hy word seer gemaak en alles. En nogtans sê hy, Vader vergeef hulle weet nie wat hulle doen. Ek wil vir u sê, as daar ooit 'n voorbeeld en 'n leiding is van vergifnis, vind ons dit by Jesus Christus ons Here. 'n Jesus wat vergewe en vergeet. Ongelukkig ons mense vergewe, maar kan nie vergeet. En die jare daarna, dan haal ons nog goed uit. Nou ek wil vanmôre sê, terwyl ek vroeg in die oggenduur oor hierdie boodskap gebid het, weet ek vanmôre, hier sit mense wat inluister vanmôre, sit mense wat op sy of haar pad baie seer gekry het. Miskien dalk in hierdie week, miskien dalk gister, miskien dalk vanoggend. Iewers het jy en ek ook deur 'n situasie gegaan waar ons sê, net die Here kan my hierdeur help. Net die Here, want u sien, mense stel teleur en mense maak seer, en op die ou einde van die reis betaal jy en ek die prys vir 'n onvergewing gesit. Sê pastoor, maar ek wil net niks met hom of haar te doen hê. Los hom of haar net daar. Ons praat nie oor hom of haar nie. Ek sal net nou 'n voorbeeld met dink, het dit al in die verlede genoem. Iewerster kom jy en ek en ons gaan deur situasies wat geen prediker jou kan help nie, waar geen dokter jou kan help nie, waar geen sielkundige jou kan help nie, net jouself kan jou help. Sê pastoor, maar dit klink verskriklik. Die grootste ding is, as ek en jy maar kan besef wat 'n groot genesing en ek en jy in ons lewe, dan sal ons vanmôre na hierdie boodskap besef, Here, wat ek nodig het, is nie 'n predikant nie, wat ek nodig het is nie 'n dokter nie, wat ek nodig is nie 'n sielkundige nie, wat ek nodig het is myself. Waarna toe gaan ons vanmôre? U sien my broer en suster, vergifnis bring genesing. Nou ek is bly as die mediese dokter vanmôre saam met ons hier, en dokter wat inluister, dokter Grabe, dokter van Tonder, julle wat inluister vanmôre, luister mooi. Daar sekere tye wat 'n dokter ook vir jou kan sê, dokter van Hagen sit hier in die oor, dat sekere tye wat hy gevoel het, hy weet nie watter medisyne meer om voor te skryf nie. Hy weet nie meer watter kant om te gaan nie, want hierdie persoon bly net. En ek gaan vir u verduidelik wat ek daarmee bedoel. Omdat ek met die jare van ondervinding het ek situasies gehanteer, maar ek vanmôre wil vir u sê, die Here wil vanmôre hê ek en jy in hierdie boodskap word uitgesaai reg deur die wêreld.
wil ek vanmôre vir u sê, baie mense gaan genesing kry vanmôre. Genesing deur vergifnis. Wat wil ek sê? U lees saam met my, as jy Bybel saambring, gaan jy saam met my lees in Markus die 11de hoofstuk. You got your English Bible, I just said in Mark chapter 11, and you're going to read with me from the 23rd verse, van die 23ste versie. Want voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur, hy sal verkry net wat hy sê. Hou net jou vinger daar. Nou ek het by 'n vorige geleentheid dat ek oor hierdie gedeelte gepreek, toe praat ek oor die 5 sê's. Sê vir die berg, sê vir jou situasie, sê en dit gebeur. Maar nou luister baie mooi. Dit help nie ek sê en ek doen niks nie. Die sê moet saam met die doen en saam met die aksie gaan. Die sê met saam met die vergifnis gaan. Die saam met die sê bring vergifnis wanneer ek dit sê en dit doen en dit bely. Right, 24ste vers. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Hoor nou mooi, nou kan jy weer. En wanneer hoor wat sê hy? En wanneer julle staan en bid, daar staan hy, alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang. Dit klink nog wonderlik, maar pastoor, dit gebeur nie. Hoekom gebeur dit nie? Hoor mooi, dit gaan verder. Die 24ste versie. En wanneer julle staan en bid, hier kom die kennis, en hier kom die kern van hierdie woord. Vergeef as julle iets teen iemand het, sodat julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge, onderstreep dit daar, mag vergewe. Nie kan nie, nie wil nie, mag. Nou, ek het ook gepreek 1 jaar hier oor, een wat God nie mag doen nie. Hy kan alles doen as hy staat mag doen. Maar wat sê ons, lees dit weer vir u. En wanneer julle staan en bid, vergeef as julle iets teen iemand het, sodat julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge mag vergewe. Maar as julle nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge nie vergewe nie. Bottom line, hou u punt daar. U kyk vanmôre, my broer en suster, as ek kyk vanmôre na hierdie prentjie wat hier is, te veel mense is vasgevang deur kettinge, is vasgevang deur omstandighede en hulle kan nie loskom nie, want u sien hulle is vasgevang deur onvergewingsindheid. Het u dit al gehoor? Ek glo u het, ek kan vir u vra, ek glo nie is enige iemand wat dit nog nie gesê of gehoor het van iemand nie, is dit ek kan hom of haar nooit vergewe wat hulle my gedoen het nie. Dis sy of haar skuld wat ek in hierdie situasie is. Ek wil vanmôre vir jou sê, dit gekom by 'n punt, my liewe broer en suster, waar vergifnis van kardinale belang is. As jy seer gekry het op die pad, ek wil vanmôre sê, ek het seer gekry, jy het seer gekry, ons het seer gekry, maar ek wil vanmôre sê, daar's 'n God in die hemel wat groter is as jou en my seer kry. Kom gee my lofoffer in die huis van die Here. Seer gekry, pynlik, familie, 'n Bybel wat naby jou is. En hoor nou mooi, vergifnis mag nie net lippetaal wees nie, dit moet hartetaal wees. Om te sê ek vergewe jou, maar stop die bus net daar. Jy mors jou tyd en jy mors God se tyd. Vergifnis kom uit die hart, die Bybel sê wat ek vir julle, en luister mooi, van harte vergewe. Maar as julle nie vergewe nie, sal julle Vader in die hemel ook julle oortredinge nie vergewe nie. Hoor nou mooi. So met ander woorde, ek het die sleutel tot vergifnis. Ek het die oorwinning tot genesing. En hoor nou, in my bediening van oor die 40 jaar, het ek baie van hierdie goed gehanteer, en ek wil vanmôre vir julle sê, tot vandag toe, besef ek net al hoe meer. Ek het al baie genoem, ek gaan dit weer vir julle noem. Ek weet wat dit is om oor hierdie boodskap te praat. Ek wil vir julle sê, liewe inluisteraar, ek wil môre sê waar jy ook al mag wees.
Ek wil vir ons sê, jy sit met 'n situasie, niemand kan jou help nie, jou familie nie jou prokureur nie jou dokter nie. Ek het vanmôre vir jou 'n oplossing vanmôre. Kom na die Here toe met jou hele hart en maak jou hart vir 'n slag oop en sê, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay. Breek elke band, verbreek elke band en elke binding van verbittering. Bitterheid verongeluk mense se lewens. Bitterheid verongeluk jou geestelike lewe. Bitterheid verongeluk jou gesondheid. Bitterheid verongeluk jou situasie en jou familiesituasie. Ek wil vanmôre vir u sê, hier sit mense vanmôre wat seer het, familie, vriende. Vanmôre, pastoor, jy verstaan nie om te hom of haar te vergewe, nooit. Ek sal miskien vergewe, maar ek kan nie vergewe nie. Sluit dit af, jy het niks gedoen nie. Jy gaan nie oorwinning kry nie. Vanmôre moet jy kan vergewe en vergeet en vryspits met daai deur uitstap môre. U liewe luisteraar, waar jy in is vanmôre, wil ek vanmôre vir jou sê, vergifnis saam met vergewe is van kardinale belang, dit bring genesing. Kom ek sê vir u, ek is so baie jammer. Dr. Pasen baie jare gelede in Krie is oorlede. Ek sou so graag nog gehad het vandag gelede dat ek hom nou geskakel. En een Sondag, dis 'n aand by 'n biduur, ek het dit al genoeg vir liewer hoor ek weer vir ons inluisteraars, baie jare gelede, by 'n biduur aand in Krie, praat ek met, die gemeente sit nou met julle praat. So hierdie preek is nie 'n nuwe preek, dis 'n ou preek, maar hy bly altyd nie. Dis 'n ou preek, maar hy bly altyd nie, want hy bring altyd nuwe oorwinnings. En wat gebeur? En hierdie situasie, en ek praat met iets wat nou praat, en ek sê so baie mense sukkel, en kry nie genesing, en kry nie oorwinning, en kry nie, want alles wat gebeur loop verkeerd. Ek wil vanmôre sê, vergifnis bring genesing, bring verlossing, bring redding, bring blydskap, bring vrede. Ek wil vanmôre sê, luister mooi, om te kan vergewe, tel jy jou op, en jy tel ander mense op. Begin vanmôre vryspreek, en word self vrygespreek. Begin vanmôre vergewe, en jy word vergewe. Begin vanmôre die Here te prys, en jy gaan sien hoe tel die Here jou op. Amen. Ja, kom die Here lof. Amen. Wat gebeur? En die Dinsdag aand, by die biduur, praat ek met u, met hulle so ek dan met u praat. En daar's 'n vroutjie, ek het al baie genoeg vir u vir dit nog nie gehoor nie, hoor dit vir die eerste keer baie tel, meer as een keer gehoor. En die vroutjie sit so swart rokkie aan, en sy sit so voor, en skielik begin sy verskriklik huil, terwyl ek oor dit praat. En ek dink so hierdie vroutjie, ek ken haar nie, eerste keer dat sy by die kerk kom. En ek is besig om te praat, en ek dink, ja, as ek nadat by die einde van die se wat kneeg, as hy begin huil, en ek het iemand gegroet, die volgende om te kyk, as sy by die huis uit. Weet nie wie dit is nie, ken haar van geen kant af nie. En ek het by die huis gekom, en skielik lê die foon, en die vrou sê vir my, pastoor, ek is Laurentia, die familie, Laurentia, ek is vanmôre by jou in die kerk gewees. Vanaand by jou in die kerk is. Sy sê, kan jy asseblief na my huis toe kom? Ek tog so, want sy het so gehuil, sy sê, ek het vrou met die swart rok, wat daar gesit, ek sê, ja, is reg. Ek ry sy sigaret, ek ry gou so toe. En toe by die huis kom, luister nou, maar ek wil moet my nie nou verloor. Toe by die huis kom, toe sy vroukie en 'n plus minus 12-jarige meisiekind omarm mekaar lyf verskriklik albei. Ek dink die seker nou dood of iets in die. Sy sê vir my pastoor, luister mooi. Sy sê vir 12 jaar, ons wou iewers ek praat nou korreksie, ek kan nie al die mooi onthou nie, maar dat sy hulle wou weggaan of see gaan of vakansie gaan of wat ook al iewers die, en toe ontdek sy verwag. En hulle kon toe nie gaan nie as gevolg van omstandighede, en sy dit teen hierdie baba al die jare gehou, die kind is gebore, die kind is 12 jaar oud, en hierdie vrou al die jare het 'n gevoel teenoor haar eie kind, klink dit moontlik, klink onmoontlik. En sy kon hierdie kind, want hierdie kind het haar hele lewe verander van koers af. Ek wil vanmôre sê, daar sit ouers vandag, wat in situasies is, as gevolg van kinders. Kan maar amen sê. Daar's ouers wat vandag in situasie van seer, hartseer, pyn is, as gevolg van kinders. Maar vanmôre wil ek vir julle sê, en luister nou mooi, dit klink ongelooflik,
12 jaar lang hierdie vrou met hierdie situasie gesukkel en sy kon nooit oor hierdie ding kom nie. Selfs toe hierdie kind ongebore was, het sy hierdie kind verwerp. Want u sien, hierdie kind verander haar hele lewe, soos wat sy dit ook gehad het, verander hierdie ongebore kind. En in haar moeder skoot het hierdie vrou al hierdie kind verwerp en 'n gevoel en 'n ongeneeslike vergifnis ingebring in haar hart. Wat gebeur? En hierdie vrou het begin al sieker word en al sieker word. Na mate die kind groter word, kom ons op daai stadium wat moeilik is. Ek weet nie of julle kinders net op daai stadium was nie. Hulle is maar redelik moeilik op die 12-jarige ouderdom, né? Steeds. En al hoe moeiliker. Ek sien 'n paar ouens skud hulle koppe. Hulle leef met 'n tyd van die ouers stem saam met my. Luister, hulle kry willetjies van hulle eie hoor. Maar het gebeur gelukkig nie in Ellisras nie. So, miskien nou ook al by julle oorsee, maar nie gebeur in Ellisras nie. Ok, ek bely dit, dis wat gebeur in Ellisras ook. Wat gebeur? Ek wil vir julle die erns van hierdie woord vir vergifnis bring genesing. Hoor mooi. En hierdie vroukie, terwyl ek toe bid, en sê, Here, as daar enige iemand is in hierdie biduur, daai Dinsdag aan, bid ek, Here, dat U nou vergifnis sal gee en dat U genesing sal bring. En luister mooi, en ek bid en ek sê hierdie woorde wat ek ook vanmôre vir u gaan sê. Vanmôre sit hier mense en ek wil vanmôre uit my hart sê, ek weet tot 3 uur vanmôre wakker word, het God my gepraat en gesê jy bring hierdie woord, jy gaan dit bring, daar gaan mense wees wat hierdie woord moet hoor, nie kan hoor nie, moet hoor, want luister mooi, jou vee loop gevaarlik styf in die oë van die Here. Ek wil hê jy moet vanmôre begin vryspreek en vergewe sodat jy genesing kan kry, sodat jy oorwinning kan kry, dat jy vreugde kan kry, dat jy blydskap kan kry, dat jy oorwinning in die naam van die Here kan kry. Ek sê vergifnis bring genesing. Wat gebeur? Ek kom daar by daai huis en hierdie vroukie is verskriklik. En sy sê, pastoor, terwyl jy gebid het, terwyl jy aan die einde van die boodskap gebid het, sê, Here, as daar iemand is wat vanmôre vergifnis nodig het of vergifnis moet gee, daai aand, Here, gee genesing in daardie liggaam en in daardie siel, en luister nou mooi, die Bybel sal oorgegee word aan die pynigers totdat hulle sou betaal. En hoor nou mooi, baie mense versit in situasies en hulle kan nie oorwinning kry nie. Maar luister mooi, maar as julle nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemel is ook julle oortredinge nie vergewe nie. En luister nou mooi, baie mense sit in situasies en kan nie genesing en oorwinning kry nie as gevolg van onvergewingsgesindheid. Kan nie genees nie. Wat gebeur? Sy sê, pastoor, terwyl jy die einde bid en die Here vra om te kan vergewe as ons vergewe, om te genees as ons vergewe, om vry te maak as ons gee, en terwyl ek op my knie in jou kerk was, sy sê, ek het net gevoel, ek kon nie meer nie, en luister nou gaan ek hier, sy sê, vir maande al, bid ons en niks gebeur nie, sy sê, ons, my gemeente, het vir 'n hele maand, elke dag het iemand gevas en bid, dat die Here my help van hierdie migrainepyne en hoofpyne wat ek kry en niks genesing kry. Dan gaan ek dokters toe, dan spuit hulle en dan gaan dit aan. En sy sê, en vanaand, terwyl ek daar is en op my knieë gaan, en sê, Here, vergewe my. Toe voel ek iets gaan oor my brein af en ek voel vir die eerste keer sonder hoofpyn. Sy sê, ek het by my dogter gekom en toe kan gryp en haar vra om my van harte te vergewe. Toe voel ek is 'n ander mens en dis hoekom ek jou gebel het, om vir jou te sê, kom hier. Lang storie kort te maak, ek bid saam met hulle. 'n Maand daarna bel dokter Pastoor my en vra vir my, ek moet asseblief kom sien. Nou, dis snel dat die dokter jou bel om te gaan sien, ek het nie probleem nie, kom in, en terwyl nou mooi net luister, terwyl ons inkom, druk in die deur, dat ons sê vir die ontvangsdame, niemand pla ons. Ek dink, dis nou 'n ernstige saak. En dokter Pastoor vra vir my, pastoor, ken jy mevrou? Ag, as ek nou nog keer, ek sê ja. Hy sê, weet jy wat het gebeur? Ek sê, dokter, wat bedoel jy?
Hy sê, ek en my kollegas het hierdie vrou vir 4 jaar lang, dokter Vragen, vir 4 jaar lang gedokter elke maand. Dan sit my kollegas, maar sy inkom ons al klaar die spuite reggetrek vir verhoogting in my oor. Hy sê, ons kon nooit, ons het daar na die beste neurologe toe gestuur. Hulle kan nie vir maande en maande, vir 4 jaar lang, en het al erger geword. Sy sê, en gister, toe kom hierdie vrou by my in. Hy sê, ek het al klaar voorbereid wat ek weer moet spuit en alles reg maak, maar die vrou sy gesiggie blink, sy kremering aan, sy lyk te pragtig. Sy sê, dokter, nee, ek kom nie vir inspuit nie. Ek kom net vir dokter sê ek is gesond. Dokter Pa, sy sê, wat het gebeur? Wat er specialist was jy met? Sy sê, nee, was jy die beste specialist geweest. Sy sê, hy sê vir my, ek sê, vergeef my ook daai naam kan ek nie, sy sê, stuur hulle na Jesus toe. Sy sê, luister mooi dokter, sy sê, vir 4 jaar lang, weet jy, sy sê, ja, weet. Hy sê, my pastoor, hy sê, as ek nie vir 4 jaar intensief, sy 5, 7 jaar met op, maar vir die laaste 4 jaar, intensief, amper elke maand. Hy sê, ons kon nie, ons dat die beste neuroloog sê, kon nie. Hy sê, maar vanmorgen, gistermiddag, hierdie vroukie by my instap, en haar gesiggie blind, so sê sy, dokter, hulle kom sê, ek is genees. Dokter is gesond. Sy sê, pastoor, wat het gebeur? Ek verduidelik om in kort, wat ek nou vir julle vertel. Hy sê, as mediese dokter, ek is blij dokters wat luister. Weet jy, hy sê, ek het in my leven nog nie ervaar nie. Hy sê, hierdie vrou, dis nou 'n maand lang dat ek wat sy lyk anders, sy praat anders. Daai vroukie is weg, sy is volkome genees. Hoekom? Vergifnis bring genesing. Baie male kan 'n dokter ook net so ver kom en so ver gaan, maar ek wil vanmôre sê, baie kere moet ons by die Here uitkom, die groot geneesheer, wat omstandighede ken, wat jou situasie ken. Genesing is kosbaar vasgebind aan vergifnis. Ek sluit af met nog 'n geval. Luister mooi, ek wil net hier iemand vanmôre besef, hoe belangrik is dit om te kan vergewe en vergeef. Vergifnis is vanmôre van kardinale belang. Luister baie mooi. Ek weet waarvan ek praat, omdat ek uit ondervinding praat. Kom by huisgesin. En hulle laat roep my na hierdie mens toe, en hierdie vroukie. Dis 'n situasie, ook situasies, geweldig siekte, geweldige omstandighede, en ons kan nie, sy sit met 'n situasie. Ek sê, vergifnis bring genesing. En terwyl ek met hierdie vroukie praat, toe sê ek vir haar, luister, toe kan ek my net vra, ek kan nie, sê, by al die kerke, as jy by elke kerk, by elke dominee pastoor gekom, en almal het gebid, niks gebeur. En ek vra die Here om my te help, want ek weet, as soveel predikante nie kon help nie, wie is ek dan? Ek is 'n jong pastoor. Wat gaan ek doen? Ek sê vir die vroukie, ek sê, luister, wat dit, sy sê, ek is by die beste dokters. Sy sê, maar ons kan nie gesond. En luister mooi, ek kom ten skielik vra ek hierdie woorde. Ek sê, my suster, het jy nie dalk 'n saak wat jy teen iemand, 'n onvergewingsgesindheid, iemand wat jou teleurstel, een wat jou seermaak, nee. Ek sê dan nie, sê pastoor, nee, niks nie. Ek sê nie jou mens wat saam met jou werk, sê jy nie. Ek sê nie jou boetie sussie, sê nee. Ek sê nie jou pa nie, maar sy sê jy noem nie sy naam. Ek sê, wat bedoel jy? Sy sê, ek haat hom. Sy sê, ek wil nie, jy moet nie eers noem, ek het nie 'n pa nie. Sy sê, vir 20 jaar het ek nooit bepraat, ek wil nie het nie. Ek haat hom. Sy sê, ek sal nooit vergewe. Ek sê, my suster, sê net vir my, gaan jou nooit vergewe nie. Sy sê, nooit so lank as ek asem het nie. Ek vat die Bybel, ek staan op, ek sê, suster, dan kan die Here en ek jou ook nie help nie. En ek stap, en toe by die hek uitstap, toe hardloop die vrou agter my aan, en sy gryp my vas. Sy sê, ek kan nie aangaan, ek kan dit nie meer hanteer nie, help my asseblief, ek is besig om my 3de man te skei, ek kan nie so aan nie. Sê sy, asseblief help my. Ek sê, nou, as jy wil, jy kan jouself help. En luister mooi, ek sê, vra jou pa om vergifnis, omdat jy vir 20 jaar gehad het. Sy kyk my, sê, pastoor, maar kan dit nie doen nie. Ek sê, maar die Here kan jou help om dit te doen.
daai jaar toe sy selfoon gevat nie. Sy vat die foon, sy bel haar pa. Sy sê, Daddy, hy is so verbaas, 20 jaar nooit met haar gepraat nie. Sy sê, toe ek 'n jong dogter was, het hy my onteer, en ek het hom gehaat. Maar vanmôre vir u sê, vergifnis bring genesing. En hierdie vrou bel haar pa, na al die jare van die jong dogter, van hoe oud ook al, vra haar pa, Daddy, ek vra Daddy om my te vergewe, dat ek Daddy vir soveel jaar, 20 jaar gehaat het. Sal Daddy my vergewe? Ek vra vir Daddy vergifnis. En die pa hy aan die ander kant. En hy spreek haar vry, sy spreek hom vry. En die Here maak haar gesond. Ek wil vanmôre vir u sê, vergifnis bring genesing. Vanmôre is daar te veel mense. Dis nie net altyd siekte nie. Hoor nou mooi. Is nie net altyd krankheid wat vasgevang. Daar's genesing van omstandighede, genesing van haat, genesing van finansiële situasie, genesing van, ek wil vanmôre sê, begin vryspreek, begin vergewe, sodat die Here jou kan vergewe. Ek wil afsluit, wat klaar maak. Oh, forgive me, Lord, and try me one more time. Though I fall, though I sin, let me rise and try again. Oh, forgive me, Lord, and try me one more time. Kom ons buig die hoofde. Niemand kyk rond nie. Niemand kyk rond nie. Is ernstig vanmôre. Ernstig vanmôre. Ek wil vanmôre vir u sê, wat die Here vir daardie twee vrouens doen. Ag, ek het baie opkom, ek gaan nie die tyd aan. Maar hierdie is twee kritiese gevalle. Wil ek vanmôre vir u sê is, die vrede toe daai ou vroukie haar pa bel, en sy begin huil, en toe by mekaar omhels, na 20 jaar in die vrede van oor die 20 jaar, en die vrede van die Here, wil ek vanmôre vir jou sê, dieselfde Here kan jou ook help vanmôre. Jy gaan ook hier soms sê, Pastoor Attie, ek is te skaam om daaroor te praat. Ek wil hê niemand kyk rond nie, elke oog gesluit. As jy vanmôre sê, Here, ek vra die Here om my te help vanmôre. Ek gaan vergewe. Ek gaan vryspreek. Ek gaan opreg vergewe. Ek gaan opreg vanmôre sê, Here, hom of haar, wil ek vanmôre aan u hande gee, sê Here. Ek wil nie sê, Here, kom hulle by nie. Ek sê, Here, begin met my. Help my, Here, met 'n opregte vergifnis, sodat ek opregte genesing kan kry. Is daar enige iemand is hier, wat sê, Pastoor Attie, ek is eerlik met myself, ek het nodig om 'n aanraking uit God se hand te hê. Wil ek jou vra, gaan nie eens vir hom jou hand opgesteek nie, gaan jy vir hom saam met my by jou voete te staan en sê, Here, ek is ernstig vanmôre, vir genesing, ernstig vir redding, ernstig vir verlossing. Here, ek wil hom of haar vryspreek vanmôre, terwyl jy op jou voet staan, reeds al hele mense op. As jy vanmôre sê, Here, ek vergewe hom, ek vergewe haar, of opreg, dan doen jy dit vanmôre staan op jou voete. Ek wil vanmôre sê, vanmôre is 'n genesingsmôre, 'n oorwinningsmôre, 'n verlossingsmôre, 'n vrymakingsmôre. As jy vanmôre kan sê, Here, ek staan vanmôre, liewe inluisteraar, waar jy ook al mag wees. As jy vanmôre opreg gaan vergewe, gaan die Here jou omstandighede verander, jou situasie verander, jou droefheid en blydskap verander. Ek sê my broers, elkeen van ons wat hier sit, het een of ander so 'n situasie gehad. Maar as jy vanmôre voel, Here, ek wil jy nie skaam wees nie. Ek staan saam met hierdie mense op my voete. So as dit jou sal help. Ek voel, Here, help my. Ek wil waaragtig vanmôre vryspreek en vrygespreek word. Ek wil vergewe en vergewe word. Daar staan nog steeds mense. Ek vra mooi vanmôre. Dis nie ek, Pastoor Attie nie. Dis die Here wat nou met jou praat. En die Gees van God sê vir jou, my seun, my dogter, kan jy waaragtig vergewe en vergeef. Kan jy waaragtig vryspreek, sodat ek jou kan vryspreek en jou kan vergewe. Daar's nog 3 mense opstaan, jy weet die Here praat met jou. Ek wil julle graag by die naam noem, maar ek vra asseblief, in die naam van niemand kyk rond nie, niemand nie. Niemand kyk, jy vra baie mooi, staan vanaf op jou voete. Jy weet mos die Here praat. Jy seer gekry op jou pad. Jy het baie seer gekry. Ek weet dit vanmôre, maar die Here gaan jou help vanmôre. Ek vra baie mooi, wil jy nie maar saam met my? Here, ek staan vanmôre in die geloof. Niemand kyk rond nie, baie dankie asseblief. Asseblief, wil jy nie maar vanmôre. Jy weet mos die Here praat met jou. Ek wil die diens nie uitrek nie, ek gaan nie uitrek nie. Dis jou keuse vanmôre. As jy vanmôre sê, Here, hier is ek vanmôre. Sien my raad vanmôre, vergewe my Here. Vergewe my Here dat ek hom of haar altyd in my gedagte gehad het.
spreek elkaar of hom vry vanmôre. Staan vinnig op jou voete en ek doen vir jou, sluit jou in my gebed. Daar's nog een mens wat moet opstaan. Vra baie mooi. Wil jy, maar kan ek maar afsluit? Kan ek maar afsluit? Kan ek maar bid? Gaan jy ingesluit word? Nog een keer, ek smeek by jou. Ek vra baie mooi. Wil jy nie maar vanmôre sê, Here? Niemand kyk rond, niemand sien jou nie. Jy die Here vanmôre. Ek vra baie mooi. As jy dan die vrymoedigheid het, nie steek net jou hand op. Ek sal dan vir jou bid. Hemelse Vader, onse Vader, U wat vanmôre die harte kenner is. Here, dat is 'n ou kootjie wat sê, "Oh, forgive me, Lord, and try me one more time. Though I fall and though I sin, let me rise and try again." Here, as ek vanmôre dink, hoe dat U moes vergewe het, wat hulle aan U gedoen het. Here, vanmôre weet ek hier's oorwinnings, genesings, voorsienings, reddings in hierdie kerk vanmôre. Here, kinders en kleinkinders het teleurgestel. Mamas en papas het teleurgestel. Het seer gemaak. Here, U sit vanmôre mense met seer in hulle binneste. Daar's mense wat inluister, Here, met seer in hulle binneste as gevolg van omstandighede. Maar vanmôre is dit vrysprekingsmôre, 'n vergifnismôre. Vir God vergewe en word vergewe. Spreek vry en word vrygespreek. Ek bid, Here, vir elkeen wat hier op die voete staan. Hier staan soveel mense. Hulle wat inluister vanmôre, hulle wat na die boodskap gaan luister, Here, wil ek vanmôre bid dat U sal vergewe, dat U sal reinig, dat U sal genees, dat U sal verlos, dat U sal voorsien. Here, ek tree in vanmôre vir 'n verlore gaande wêreld. Tree in vanmôre, Here, vir manne en vroue, Here, wat luister, wat vasgevang is deur 'n onvergewende hart, Here, wat nie kan vergewe en nie kan vryspreek nie. Ek bid, Here, breek nou elke band, verbreek elke ketting. Here, ons groep wat hier staan vanmôre, ek wil bid, begin by my, Here. Was my, o lam van God, dat ek witter dan die sneeu kan wees. Vergewe ons dan, Here, dat ons vry sal wees. Ek bid, Here, help ons om te kan vergewe en te kan vryspreek, sodat ons ook vergewe en vrygespreek kan word. Ek dank U, Here, vir elke genesing nou. Ek dank U vir elke redding nou. Ek dank U vir elke verlossing nou. Laat U groot naam nou verheerlik word. En ons bring eer, lof, dank en aan U in Jesus naam. Amen. Prys die Here, U staan saam met my en U sing saam met my daai ook. Bedoel dit uit jou hart uit vanmôre. Sing dit saam uit jou hart uit vanmôre. Luister mooi, dat ons 'n lied speel daar. Ek wil jy moet vanmôre mooi luister. Het jy bedoel wat jy nou gesing het? Vanmôre wil ek vir die kinders van die Here sê, julle gaan kom getuig van hierdie môre, van 'n deurbraak môre in jou lewe. Ons liewe inluisteraars, stuur vir ons, asseblief. Ons besonderhede sal net op die skerm wees. Dan wil ek vir u vra, laat weet my, ek wil saam met jou bid. Daar's baie gevalle wat ek kon noem wat ek nie vanoggend genoem het nie, ek gaan ook nie. Ek wil net vir u sê, is my broer en my suster, liewe inluisteraar, ons wil by jou staan. Wil jou ook help, al is jy ver, wil ons jou ook help. Mag die Here jou ryklik seën. Baie dankie vir u.
pastoor, ek wil julle moet eintlik met u oor sit en mooi na die woorde van hierdie lied luister. Mooi na die woorde van hierdie lied luister. Baie dankie, Kotie. Luister mooi na die woorde. Is there a mountain that I need to climb? Is there a valley you want to make mine? Is there a river I need to cross through? Whatever it takes, I'm willing to face to be close to you. Dear Lord, I believe with all of my heart that the old rugged cross gave me a new start. But somehow I'm lost the touch of your hand, and I'm willing to do and to go through anything you command. Is there a mountain that I need to climb? Yes. Is there a valley you want to make mine? Is there a river I need to cross through? Whatever it takes, I'm willing to face to be close to you. I want to be in your perfect will. If it takes a mountain, if it takes a hill, remove anything that stands in the way. Whatever the price to have you in my life, dear Lord, I pray. Is there a mountain that I need to climb? Is there a valley you want to make mine? Is there a river I need to cross through? Whatever it takes, I'm willing to face to be close to you. Whatever it takes, I'm willing to face to be close to you. Amen. Hemelse Vader, onze Vader, Here baie dankie vir 'n oorwinningsmôre, genesingsmôre, verlossingsmôre, vergifnismôre. Here, ek wil bid vanmôre dat elkeen wat ingeluister het, elkeen wat luister vanmôre, elkeen wat hier is vanmôre, hier sal uitgaan met die boodskap, ek is vry, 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 want Christus het my vrygemaak. Vrygemaak van 'n verlede, vrygemaak van 'n onvergeefsheid, vrygemaak van 'n omstandighede, deurgedra, voorsien, onderneem. Ek wil bid, Here, dat U nou by elkeen sal stilstaan. Dat ons hierdie môre sal onthou, sê vanmôre het die Here my opgetel en het my heel gemaak. Dan sal ons uitroep saam met 'n ou mooi koortjie wat sê, tel my op en maak my heel. Here, ek bid, maak ons heel van 'n verlede, maak ons heel van 'n onvergewensheid, maak ons heel, Here, van omstandighede, maak ons heel, Here, van liggaamsomstandighede, Here, miskien krankheid, maak ons heel vanmôre, tel ons op vanmôre. Ek wil bid, Here, vir elkeen vanmôre, dat ons opgetel sal word, vrygemaak sal word, genees word, dat die liefde van die Here, dat die vrede van die Here met ons sal wees, as ons môre hier uitbeweeg. Here, wat inluister vanmôre kan sê, ek is opgetel, ek is heel gemaak vanmôre, in Jesus naam. U staan saam met my, sing ons hierdie ou koortjie, dan sluit ons af. Baie dankie, dan gaan ons van lig af nog hierdie een koortjie saam met ons, sing ons inluisteraars. Baie dankie, tel my op en maak my heel. Prys die Here. Nou, ou koortjie sê, tel my op. Dis my gebed vanmôre. Dit daai koortjie kry. Luister mooi na hierdie woorde. Is dit jou gebed vanmôre? Dat die Here jou moet optel uit jou situasie, uit jou omstandighede,
uit jou toestand vanmôre. Hy wil jou help. As jy net vra, gaan hy dit vir jou doen. Kom ons sit dit saam. Iemand het eer my sê, pastoor, jy het nou net vir my gepreek omdat hy of sy by jou kom skinder het. Dis nie die waarheid nie. Ek het dit gehad, iemand sê, pastoor, jy het vanmorgen, die goede jy sê, het is net vanmorgen van my, hoe het jy dit geweet? Iemand by jou kom skinder, wil vanmorgen vir jou sê, praat nou met die Heilige Gees. Ek wil vanmorgen sê, ek hoor met die Heilige Gees. En ek wil vanmorgen sê, mense wat hier sit, ek wil hier met my bel, en vir my laat weet, jou oorwinning, jou geneesing, jou redding, jou verlossing, jy gaan so wel lekker vry van, jy gaan uit op ek is vry. Mag die Here, ons luisteraar, baie ryklik seën, dankie dat jy ingeskakel het, die Here seën u baie ryklik. Mag die vrede en die seën van die Here met u wees, baie sterkte.